musiek van Gerwan Kemp, liedjes naam is Jou Tipe Jaloers, en ek moet sê, ek is nogal jaloers, ek het so lanklaas vis gevang, dit is net nie waar nie. Hier is 'n man wat voor my sit, wat 48 uur lank gaan visvang. Rowan, welkom hier by die Mielie. Baie dankie. So Rowan, kom ons gesels bietjie, let jy verskeer. Jy sê dis 'n skool wat baie na in jou hart is. Jy is nou al, ons het van die lug af gepraat, jy het gesê jy is al amper 7 jaar betrokke. Ja, nie langer as dit al. Ek is al so, ek sou sê seker omtrent 17 jaar betrokke by hulle, ja. Alright, so nie onderwyser nie, jy het net 'n liefde, dis net ietsie wat jy voel jy wil graag betrokke wees by hulle. Ja, ek het maar 'n passie om mense wat minder bevoorreg is te help. En in hierdie geval het ek maar baie jare terug na een van hulle manneaande toe gegaan en besef wat die behoefte by die skool is. Jy weet, hulle het ook maar was en is nog steeds afhanklik van 'n staatssubsidie en dit krimp maar net elke dag en soos ek het verstaan, bestaan dit nie meer nie. So ek het baie respek oor die jare gekry vir die personeel om te sien wat hulle alles vir die skool doen om kop bo water te hou, jy weet, en dit is meer net om skoolwerk gedoen te kry. So wanneer 'n ou kom by iets soos wat ons nou hier wil aanpak, dan moet jy fondse van buite af genereer. Kyk, as jy nou sê wat julle graag wil aanpak, kyk, julle gaan nou, jy en jou seun, julle gaan nou 48 uur lank hengel. Dis alles om geld in te samel vir die skool, wat op die einde van die dag hengel as buitemuurse sport wil aanbied vir hulle leerders. Huidiglik is daar nie so sport by Letty Forsie nie, en omdat 'n mens met kinders met spesiale behoeftes sit, kan hulle nie aan jou normale sportsoort, of baie van hulle kan nie aan jou normale sportsoorte soos rugby en cricket en netbal deelneem nie. So dis 'n inisiatief van IP Scott wat die onderhoof is van Letty Forsie, en hy is ook 'n krangige visserman, en hy het gesê dat hy graag van 2026 af hengel as 'n sport by die skool sou wou hê, maar hy het ook geweet, hy gaan die fondse van buite af moet genereer, en ek dink is 'n wonderlike inisiatief van hom. Ek weet wat visvang vir my beteken in terme van rus vir ou se siel, as jy net 'n bietjie uit die gejaagde lewe wil uitkom. En ja, ek dink vir daai kinders gaan dit nie net, soos IP sê, vaardighede soos fynmotories, grootmotories, beplanningsvaardighede, dit gaan nie net daai tipe van vaardighede ontwikkel nie. Dit gaan definitief ook vir 'n geleentheid wees om net bietjie kalmte en rustigheid in hulle lewe te ervaar. So ons gaan vir 48 uur visvang, ek en my seun gaan dit doen, en ons idee was gewees om soveel as moontlik mense te kry om ons per vis te borg. Ons het met 'n vorige fondsinsameling gesien dat jy baie meer suksesvol is in vandag se tye as jy baie mense betrokke kry en jy vra vir hulle om 'n bietjie te gee, as wat jy mense afskrik deur vir hulle groot borg te vra. So ja, selfs R1 te vis, ons wil probeer om 100 vis in die 48 uur gevang te kry, en ons sê ook vir mense dat jy dit kan cap, jy kan my sê, luister, ek gee jou R1 te vis, maar cap het vir my op 'n R100, enige manier. Natuurlik kan mense meer ook gee per vis indien hulle sou wou, en dan wil ons daai geld graag in die skool, in die kinders inploeg. Visvang is 'n duur sport. Die mens dink dat jy het 'n visstok en 'n katrol en daar gaan jy, maar hulle het ook 'n skepnet nodig vir elke kind. Hulle het 'n keepnet nodig, en dit kos geld om te ry om by die damme uit te kom. Die kinders moet kos kry vir die dag ensovoorts. So ek en IP het al bietjie gesels oor die koste, en dis baie meer as wat ek self gedink het dit gaan wees. So ons wil so hard as moontlik in 48 uur vang en soveel as moontlik visvang. Kort is net die borge. So sê vir my gou, die skool gaan dan nou vir die leerders die toerusting dan nou gee, om te gebruik, basies nou, nee. Ja, dit bly die skool se toerusting, en soos wat die kinders deur die skool beweeg, sal die toerusting jaar na jaar aangegee word vir die volgenes. IP het vir my verduidelik hoe hulle dit hanteer, en dis eintlik ook 'n baie groot aanmoediging vir die kinders om ook gedissiplineerd te wees. Enige kind word nie net outomaties deel van die program nie. Daar is, soos by baie ander skole, is daar 'n strafpuntstelsel in plek, en die kind moet onder 'n sekere aantal strafpunte op hom of haar naam hê voor hulle kan kwalifiseer. En op hierdie stadium fokus hulle op seuns tussen die ouderdomme van 13 en 18, hulle gaan later meisies betrek. So ja, die toerusting sal die skoolsin bly, en as die kinders dan deur die skool is, sal dit aanbeweeg na die volgendes toe. So ons gaan maksimum uit daai toerusting uithaal. So dis nogal verantwoordelikheid ook. Ek bedoel, as jy die skool se toerusting gebruik, jy moet leer om die goed op te pas ook. Dis om te kyk na die toerusting, jy weet, want is nie jou nie, jy leer eintlik half ook 'n life skill aan.
Absoluut, ek het met my eie seun gesien oor die jare, ek het hom al van baie klein af, het ek hom saam met my op visvangtrips gevat, en hy was nog sommer baie klein geweest toe hy 1 jaar nadat hy 'n kompetisie gewen het die vorige jaar en tweede gekom het in daai jaar se kompetisie, het een van die manne met hom gesit en gesels oor wat hy al ervaar het uit visvang uit, en hy het afgesluit met: jy verstaan nie hoe bevoorreg jy is nie, jy leer deur hierdie trips nie net van visvang nie, maar van die lewe. Wow. So dit is absoluut soos jy sê, daar is soveel meer wat die kinders gaan leer en wat dit vir hulle gaan ontwikkel as om net te sê ons het gaan visvang. Ons weet hoe opgewonde is 'n kind daaroor. O ja. IP het my vertel dat hy so 'n bietjie teenkanting van die vroue personeel kry, dat hulle nie met die kinders kan huishou in die klas as hulle gehoor het hulle gaan die span maak nie, hulle is so opgewonde. Ja. En ja, dit alleen is al mos nou vir 'n ou genoeg rede om 'n verskil in daai kinders se lewe te wil maak. So as die ouens nou wil borg, Rowan, ek bedoel vir die ouens wat nou ingeskakel het, kyk, Rowan en sy seun, hulle gaan nou vir 48 uur visvang. Jy kan borg, hulle wil probeer om 100 vis te vang, jy kan per vis kan jy donasie maak. Afhangende van, en jy kan ook 'n cap opsit, sou jy nou graag wou, soos wat Rowan ook gesê het. As die ouens nou wil borg, as hulle wil betrokke raak by hierdie projek, hoe kry hulle vir jou in die hande? Wat moet hulle vir Letty Forshey bel? Wat is die beste? Hulle kan al twee doen. My nommer, as ek hom kan deel, is 082-928-9609. Daar gaan ook op Milie FM se Facebookblad 'n onderhoud wees waar my besonderhede sal wees. Andersins kan hulle die skool kontak en vra om meneer IP Scott se nommer te kry. Hy sal hulle in verbinding sit met my. Wat ons op hierdie stadium doen, niemand betaal niks nou nie. Ek hou net rekord van wie betrokke raak en wat hulle sal borg. En ten tye van die 48 uur gaan ons die mense wat betrokke is deel maak van 'n WhatsApp groep waar ons dan die mense wat ondersteun op hoogte gaan hou van hoe ons vorder. Hier en daar 'n mooi foto met hulle deel sodat hulle ook kan sien wat ons die kinders aan wil gaan blootstel. Ja. En dan as ons klaar die vis gevang het, dan sal ons gesels oor hoe die fondse ingesamel sal word. So gaan julle wakker bly vir 48 uur? Ons gaan ten minste probeer. Kyk, vir my tienerseun is dit 'n opgewondenheid. Hy sien vreeslik uit daarna. Ek is aan die verkeerde kant van 50, so as die son sak wil ek gaan slaap. Maar ja, een van ons sal ten alle tye agter die stokke wees. Okay. Ons gaan sorg dat wat ons maar sal doen is die vis kwaai byt, moet altyd maar daar wees, maar ek gaan nou nie vir jou jok en sê ek gaan nie so power nap tussenin vat nie. Maar een van ons sal wakker wees ten alle tye. Kos maak, gaan jy dit tussendeur kos maak ook, of gaan jy voorbereide kos vat wat jy net kan eet? Ons is bevoorreg dat omdat dit reeds 'n event is wat IP gereël het, gaan daar ander manne ook wees. Hulle neem nie deel aan die vis wat gevang word vir hierdie insameling nie. So ons gaan gevoer word. Ons gaan wel aan die ander kant van die dam van hulle opstel, want ons wil maar konsentreer op wat ons doen. So daar sal seker so af en toe maar 'n bootjie met verversings in ons rigting gestuur word, hoop ons. Ek hoop ook vir julle part so. Hoor so, Rowan, baie dankie vir die inkom, baie sterkte. Ek hoop ons kan 'n bietjie gesels na die tyd ook, net om te hoor hoe dit gegaan en hoe dit alles toe nou uitgewerk op jou end. Cyril, baie dankie. Ek dink dit sal 'n goeie idee wees om vir mense terugvoer te gee. Daar's reeds baie mense betrokke by die projek waarvoor ons baie dankbaar is, maar ek het ook in die verlede gesien dat daar's baie mense daar buite wat nie altyd weet waar hulle op 'n klein manier betrokke kan raak nie, en dis ook vir hulle lekker, en ek dink dis vir my gaan dit dalk soveel meer beteken dalk as vir die kinders. Ek is so opgewonde daaroor, dit gee my weer iets om my slag weer opgewonde te maak. So ja, dit sal lekker wees om te kan terugvoer gee. Great stuff, Rowan. Thanks man. Dankie. Jy is aangeskakel hier op Milie FM, skools vir jou ore presies 15 minute voordat ons by 4 uitkom, dan kyk ons sommer vir jou ook na daai weer, maar dit was dan nou Rowan, en onthou Letty Forshey word dan nou geld ingesamel, so met die 48 uur se hengel. Maar ja, ons gaan, as jy meer inligting wil hê, onthou gaan loer op die Facebookblad, daar is ons ook hier onderhoud as jy nou net ingeskakel het. Tuinpark op die